Herlei lengte-eenhede. Nou hierdie enetjie is nogals vir baie kinders 'n bitter groot kopseer, so kom ons kyk gou of ek dit vir jou 'n bietjie makliker kan maak. As jou juffrou of meneer vir jou vra om van kilometer na meter te herlei, dan gaan jy mos nou van groot na klein. 'n Kilometer is mos groter as 'n meter. So kyk gou wat wys daai kind in die videoetjie vir jou. As ons gaan van groot na klein, dan eindig jy met 'n maalteken voor jou bors. So jy weet dan, jy gaan maal. Nou moet ons uitvind waarmee gaan ons maal. So hoeveel meter is daar in 'n kilometer? Daar's 1000. So nou weet ek, ek gaan maal met 1000. Nou kan jou onderwyser ook vir jou vra om van meter na kilometer te herlei. So, nou gaan ek van klein na groot. 'n Meter is mos kleiner as 'n kilometer. So ons gaan van klein na groot en dan lyk dit so, so jy begin voor jou bors en dan gaan jy uit, so jy gaan van klein na groot, so dan eindig jy, dit lyk amper vir my soos 'n gedeeldeurteken, daai kind se arms wys vir jou die streepie van die gedeeldeurteken. So dan weet jy, as jy van klein na groot gaan, dan gaan ons gedeeldeur. Nou om uit te vind waarmee moet jy deel, vra jy vir jouself, hoeveel meters is daar in 'n kilometer? Daar is 1000, so dan weet ek, ek gaan deel met 1000. Ok, so jy kan ook gevra word om te herlei van meter na sentimeter, so dan begin ons weer van groot na klein. So kyk gou wat wys die kind, hy wys nou groot, en dan gaan hy van groot na klein. So as ons van groot na klein gaan, dan eindig jy weer met 'n maalteken voor jou bors, so ek weet ek gaan maal, en dan vra ek, hoeveel sentimeter is daar in 'n meter? Daar is 100, so dan weet ek, ek gaan maal met 100. Ons kan dit omdraai van sentimeter na meter ook, so as ons sê van sentimeter na meter, dan is dit nou weer van klein na groot. So jy begin voor jou bors, en jy gaan van klein na groot, en dan van klein na groot eindig jy dan weer met jou arms reguit, dan sê ons weer, dit lyk soos 'n gedeeldeurteken, so dis gedeeldeur, en ons wil weet gedeeld deur wat, dan vra jy hoeveel sentimeter is daar in 'n meter, daar is 100, so dan weet ek, ek gaan gedeel deur 100. Dan kan ons ook sê van sentimeter na millimeter, so dis weer van groot na klein, so jy begin weer met jou arms uitgerek, en dan gaan jy van groot na klein, en jy eindig weer met die maalteken voor jou bors, so ek weet ek gaan maal, en dan moet ek vra, hoeveel millimeter is daar in 'n sentimeter? Daar's 10, so dan weet ek, ek gaan maal met 10. En dan kan ons hulle ook omdraai van millimeter na sentimeter, dan sê ons, dit gaan nou van klein na groot, so jy begin dan voor jou bors met klein, en hy gaan na groot, en dan sê ons, jy eindig op met gestrekte arm, so dan sit ons gedeel deur. So dan vra jy vir jouself, hoeveel millimeter is daar in 'n sentimeter? Daar's 10, so dan gaan ek gedeel deur 10. Nou kom ons kyk gou of jy hierdie metode kan toepas wanneer jy dit in getalle kry. So, kom ons sê jy kry 4,5 kilometer. Nou weet ons, dis nou van groot na klein, want kilometer is mos groter as meter. So ek weet ek gaan nou maal. Ok, ek gaan maal met 1000, want ek weet mos nou daar is 1000 meter in 'n kilometer. Wat gaan ek maal met 1000? Ek gaan 4,5 maal met 1000. Nou, as ons 4,5 maal met 1000, daar is 'n komma daarin. So ons gaan nou iets met daai komma doen. So ek wil hê jy moet mooi onthou, as ons maal, dan gaan die komma na regs beweeg. En as ons deel, dan gaan die komma na links beweeg. Ek gaan nou vir jou wys. So jy skryf die getal neer, jy weet nou daai komma gaan na regs beweeg, want dis maal. So sit sommer vir jou 'n klomp nulle daar aan die regterkant by. Daai nulle beteken heeltemal niks nie, hulle is net daar om jou te help. Dan gaan jy nou maal met 1000. Nou as ons maal met 1000, 1000 het 3 nulle. So omdat 1000 3 nulle het, gaan daai komma nou 3 keer spring. So op watter kant het ons gesê spring ons die komma wanneer dit maal is? Ons spring na regs. So hoeveel keer, hoe weet ek hoeveel keer? As ons maal met 1000, dan het 1000 3 nulle, so dan weet ek die komma spring 3 keer. So kom ons kyk gou, 1 keer, 2 keer, 3 keer. So die komma gaan nou daar sit tussen daai 2 nulle. Nou gaan ek nie daai nulle wat aan die einde nou nog oor is saamvat na die antwoord toe nie. Onthou, hulle was mos nou net daar om my te help. So ek gaan daai laaste 3 nulletjies nou weggooi. En dan gaan ek die ander hou in my antwoord. Alles wat aan die linkerkant van die komma is, gaan ek nou hou. En dan word dit 4500. Kom ons probeer nog een. As jy sê 7,4 meter na kilometer, dan sit nou weer van klein na groot. So jy begin nou weer met jou arms voor jou bors en jy gaan uit, so dan weet jy dis 'n gedeeldeur. So dis gedeel deur 1000, want dis meter en kilometer en ons weet daar is 1000 meter in 'n kilometer, so is gedeel deur 1000. Ons gaan iets doen met daai komma. En ons gaan dit nou na die linkerkant toe doen. So nou gaan ek weer aan die linkerkant vir my 'n paar nulle bysit, net om my te help. Ek gaan hulle weer weggooi. Dis net om my te help. So kom ons deel gou. Onthou nou, daai komma gaan nou 3 keer spring, want ons deel deur 1000 en 1000 het 3 nulle. So ons spring hom 1 keer, 2 keer, 3 keer. So die komma sit nou daar tussen daai 2 nulle. So nou bring ek vir my 'n 0 saam na die antwoord toe, net om die komma vas te hou, né? Kyk gou daar aan die linkerkant van die komma. Ek bring daai 0 saam om die komma te kom vashou vir my. En dan daai eerste 2 nulletjies kan ek nou maar weggooi. Kom ons kyk gou nog 'n paar. So hierdie een is van meter na sentimeter. Nou van meter na sentimeter is weer van groot na klein. So jy eindig weer met jou arms hier voor jou bors. So jy weet dis 'n maal. En ons weet dis maal 100, want daar is mos 'n 100 sentimeter in 'n meter. So ons gaan beweeg na regs, want ons maal, so ons weet as ons maal, dan beweeg daai komma na regs. So ek gaan nou sommer aan die regterkant vir my 'n paar nulle aansit, net om my te help. En dan kan hy komma nou spring. Hoeveel keer? 2 keer. Hoe weet ek is 2 keer? Want die 100 het 2 nulle. So hy spring 1 keer, 2 keer en dan sit my komma daar tussen daai 2 nulle. So nou kan ek die nulle aan die einde mos maar weggooi. As die nulle hier aan die regterkant van die komma sit, ek gooi hulle weg. Hulle beteken niks nie. So dan bring ek net vir 2140 saam na die antwoord toe. Dan, as ons hierheen kyk, van sentimeter na meter, gaan ons van klein na groot. So jy begin voor jou bors met jou arms en jy maak hulle oop. So dis van klein na groot, so ek gaan deel. So dan is dit gedeel deur 100. Hoe het juffrou geweet dis gedeel deur 100? Want daar is 100 sentimeter in 'n meter. En as ons gedeel deur doen, dan gaan die komma mos nou na links spring. So ek gaan nou na die linkerkant toe vir my 'n paar nulle aansit om my te help. So dan spring die komma hoeveel keer? 2 keer. Hoe weet ek dit? Want daar is 2 nulle in 100. So hy spring 1 keer, 2 keer, so daar is die komma. So ek gaan nou een van daai nulle hou, net om die komma te kom vashou, en die ander gaan ek weggooi. So dan is die antwoord 0,518. Kom ons kyk gou nog enetjie. Van sentimeter na millimeter is van groot na klein, so jy eindig weer hier voor jou bors met die maal, so dan is dit maal 10. Hoe weet ons is maal 10? Want daar is 10 millimeter in 'n sentimeter, so dan is dit maal 10. Wat gaan ek maal met 10? Ek gaan 4,2 maal met 10. Watter kant toe gaan die komma spring? Hy gaan spring na regs. As hy na regs gaan spring, dan sit ek sommer vir my 'n paar nulle aan die regterkant, net om my te help. So kom ons maak so. En ons sê die komma gaan net een keertjie spring, so daar gaan hy een keer. Dan gaan die komma daar sit, daar is 'n ou klomp nulle aan die ander kant van die komma, so ek gaan hulle weggooi en al wat oorbly dan is die 42. Dan by hierdie enetjie gaan ons van millimeter na sentimeter, so dis van klein na groot, so as ons sê van klein na groot, dan is dit gedeel deur 10, want daar is 10 millimeter in 'n sentimeter, so ons gaan nou na links beweeg, want deel is mos na links die komma, so ek gaan vir my 'n paar nulle na links aansit. Dan is hierdie nou nogals 'n bietjie moeilik, want hier is nou nie 'n komma nie. So as daar nie 'n komma is nie, dan verbeel jy vir jou daar is 'n komma aan die einde. So dan spring daai verbeelding komma van jou enetjie in, en dan gaan sit hy daar, en dan sê jy dis 9,7. So daai nulle gooi ek nou weer weg, ek het hulle nou nie nodig nie. Dan sê, ek hoop hierdie het gehelp.